Jesus Christus was die ultimate voorbeeld vir ons gewees. In die geskiedenis sê hulle dat soos hy beweeg het, het die gees van God binne in dorpe ingegaan en begin genees nog voordat hy daar aangekom het. Maar met Jairus se dogtertjie, 'n heiden. Is nie 'n Israeliet nie, hy's 'n Romein, hy's 'n Italianer. Staan hy en hy sê vir die woorde, die woord, in die begin was die woord. Terwyl daai liggaampie daar lê, hoor mooi. Ek wil hê jy moet na jou scenario, jou situasie kyk en dit gaan en dit klink asof die saak dood is. Ek gebruik blaatant grafies, die woord is dood. Hoor mooi, toe die eerste, hierdie is kragtig, hierdie is magtig, hierdie is mooi. Die eerste ding wat Jesus declare. Jy moet vanmôre oor jou scenario, jou situasie, die katastrofe, die ellende declare. Die dokter het die sertifikaat nou uitgeskryf. Sy's jonk, nou sit sy met die sertifikaat. Die sertifikaat sê Deceased. She's deceased. Een sertifikaat wat ons almal gaan kry. Ja, dis Don't you worry, jy gaan jounetjie kry, broer. En daar staan maar, sy's jonk, die kind lê daar. En die dokters van daai tyd en die mediese wêreld van daai tyd sê deceased. En die woord stap binne in daai plek en wat is die eerste saak wat die woord sê? Hierdie is 'n opportunity. Ek sien nie dood nie. Halleluja. Ek sien nie die afgryse van rou nie. En hy noem dit Slaap. sy slaap. Sy slaap. Die woord wat tot in die siele riem en die geestesriem binne in die doderyk kyk. Die lewe Jesus Christus sê, ek het nuus vir julle almal. Dokters, mediese wêreld, die kind slaap. Hallelujah. Oh, send a new touch of fire in your soul, Lord, send it down. Die woord van die Here sê dat toe hy dit sê, want hy maak 'n declaration teen die natuur, teen dit wat die mediese wêreld sê, hy noem 'n ding 'n ander naam. Hy sê ons sit net hier met 'n oomblik, is 'n saakie, 'n klein oomblik soos die kind daar lê, moet ek die kind net wakker maak. Dit klink vir my en jou nou maklik en mooi vanmôre, maar dit is nie hoe dit werk nie, want die koue liggaam lê daar en die woord sê hulle het begin spot. Hulle het die spot begin dryf. Wat doen Christus? Vir die manne wat sê, "What would Jesus do?" Hy was lief vir almal en oulik. Hy trek los, hy spring en hy vertrek. Die woord sê hy jaag hulle almal uit daai huis uit. Jy kom nie my oomblik vat nie. Jy kom nie as ek sê sy slaap, slaap sy. Ek gee nie om wat die familie sê nie. Ek gee nie om wat die kinders sê, pa en ma, oupa. Sy slaap en hier gaan 'n ding gebeur en toe hy daarna toe kom, toe sê hy vir haar, dogtertjie, ek sê vir jou, word wakker. Sit regop. En die woord sê kajoem. Toe sit sy regop. Halleluja. En sy sê, ek dink ek moet eet, want sy het net geslaap. God maak daardie wêreld vanmôre in jou wakker. Die duiwel skree dood. God sê dis 'n moment, slaap beteken hier gaan 'n wakkerwording gebeur.